Hallo my liefies, dit is ouma Riekie. Sê ouma Riekie. Ouma gaan vandag weer vir julle 'n storie vertel. Dit is die storie van 'n mamma hond en 'n baba hondjie. Watter geluid maak honde? Kan julle onthou? Sê vir ouma. Woef, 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 woef. Hier is die storieboekie. Dit is in Engels. Little Puppy. Maar ouma gaan dit vir julle in Afrikaans vertel. En as julle groter is, gaan ouma vir julle Engels ook leer. Hierdie storie is oor mamma Pippa en sy het 'n baba hondjie, Sammy. Sy is baie lief vir haar baba hondjie. En Sammy hardloop en sniffel oral rond. Hy is 'n woelige klein hondjie. En Sammy hou daarvan om gate te grou. Hy grou oral in die grond, diep gate, en dit maak baie grond en modder en gemors. En dan hardloop Sammy met sy vuil hondepootjies deur die huis. En dit los hondespoortjies in die huis op die mat. En mamma Pippa skud net haar kop en sê: "Ai Sammy, jy mors." En as Sammy eet, mors hy ook. Hy's 'n honger hondjie en hy moet eet en drink. Maar dis altyd 'n vreeslike gemors. Daar's net hondekos oral. Maar gelukkig het Sammy 'n baie goeie mamma. Mamma Pippa lek altyd sy pel skoon, want dit is wat honde doen. Om skoon te kom, lek hulle mekaar. Dan gaan hulle na hulle hondemandjie en hulle knip 'n uiltjie. As hulle 'n bietjie gaan slaap, sê ons hulle knip 'n uiltjie. Hulle vang so ou kort slaapie in hulle gerieflike groot hondemandjie. En sodra hulle wakker word, gaan hulle park toe. Daar hardloop hulle rond en blaf en woef, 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 woef. Daar's baie ander honde ook waarmee hulle kan speel. En Sammy maak gou, baie gou, baie maatjies. En mamma Pippa is so trots op haar baba hondjie wat sulke mooi maniere het. Fluit, fluit, my storie is uit. Onthou, ouma is baie lief vir julle. En dit is ouma.